IFSA, prosperity in progress. Ons gesels vanoggend weer beleggingsake en dit met Frikkie van Loggenberg van IFSA. Goeiemôre, Frikkie. Môre, Franna. Hoorie, daar is die afgelope ruk baie navraag oor beleggings. Moet dit plaaslik, moet dit internasionaal wees? Wat is julle siening by IFSA hieroor? Frans, dit maak 100% sin, want as mens nou gaan kyk hoe die rand teenoor die dollar staan, is die rand is baie sterk. Hy is hier by om R17 teenoor die dollar en hy bly nou al daar so vir 'n tydjie lank. So, dis net natuurlik 'n mens daai vraag gaan vra, maar as mens dit nou mooi in perspektief gaan vat, die buitelandse beurs, die teenoor die plaaslike beurs. Die plaaslike beurs het die buitelandse beurse so rapsie uitpresteer. So mens met al hierdie dinge moet 'n mens in relatiewe terme moet 'n mens uiteensit en eintlik maar die vraag gaan vra, nie of dit beter is plaaslik of beter internasionaal is nie. Hoe pas dit as deel van jou totale pakkie in mekaar in? Hoe moet jy daai risiko's bestuur en hoe pas dit by jou strategie oor die algemeen? Julle praat ook baie keer daarvan dat 'n mens holisties moet kyk na jou finansiële benadering. Hoekom? So 'n holistiese benadering is 'n onemosionele, objektiewe kyk van hoe lyk jou situasie, in plaas van om nou die beste opbrengs te gaan jaag, want jy gaan die beste risiko moet vat om die beste opbrengs te gaan jaag. So in plaas van om daai tipe van motivering of standpunt in te neem, moet jy begin by dinge wat jy beheer oor het. En een van die dinge is kostes. Jy kan jou kostes beheer. Die ander ding is belasting. Jy kan belasting bestuur as strategie wat 'n mens daai in kan sit. En dan moet 'n mens gaan analiseer om te sien wat is jou inflasiekoers, wat is jou behoefte, en dan daarvolgens moet jy jou bateklasse gaan kies en jou fondse gaan kies om met die minste risiko moontlik by jou doelwitte uit te kom. En dis holisties. Presies, sodat jy nie vinnige besluite maak en verkeerde besluite maak. 100%. Hoorie, julle het 'n unieke benadering by IFSA tot kliënte se finansies. Vertel vir ons meer daarvan. Frans, ek het die afgelope paar maande was ek baie bevoorreg om baie melktert oor die hele land te eet. Ons kan dit glad nie sien nie, Frikkie. En met die wat ons so lekker gesels het met almal, kom mens net agter dat elke persoon se situasie, elke persoon is uniek. En ek dink wat ons doen is, ons probeer verstaan voordat jy nou produkte en strategie daarbey uiteensit. Die snaakste ding is, ek het vanmôre my Bybelstukkie gehandel oor beleggings en die Bybel, en die ou verhaal van die man wat vir sy werkers vyf goudmuntstukke en 2 muntstukke en die ander een het sy muntstuk begrawe. En die uitkoms van daarso is, jy moet woeker met jou talente, jy moet nie bang wees om risiko's te vat nie. En as jy nie seker maak wat jou persoonlike inflasiesyfer is nie, as jy nie eers daai sommetjie het nie, dan weet jy nie hoe om te belê nie. So kry bietjie kundigheid in, kry bietjie mense in om saam met jou na jou situasie te kyk, die somme te doen en vir jou 'n pragtige plan bymekaar te sit. So gepraat van woeker, daar's nuwe verwikkelinge by IFSA, vertel vir ons daarvan. So Franna, as ons nou die sommetjie gemaak van hoeveel werksdae is daar nou oor tussen nou en die 16de Desember. Dis so net so bietjie meer as 32 of 35 dae, dis ietsie in daai en so dis min. Dankie. En dit maak ons senuweeagtig. So wat ons voorgestel het, is dat ons die res van die jaar tot en met die 16de Desember nog steeds voortgaan met ons promosie om verniet vir mense daai eerste konsultasie uiteen te sit, 'n bietjie met hulle te gesels en dan die stappe vorentoe te vat om hulle in 'n beter posisie te sit. Ons is so bevoorreg en so geseën die afgelope jaar, of laat ek so sê paar maande wat ons hierdie promosie hardloop, en ons wil dit net aanhou deurdruk tot Kersfees toe. Hoorie, ek sê dankie daar so min daar, jy sê nee, kom aan, ons moet nog 'n bietjie werk voor die einde van die jaar. Dit dan Frikkie van Loggenberg van IFSA wat hier by ons gesels het oor beleggings, en onthou, jy is baie welkom om vir Frikkie en sy span onafhanklike adviseurs ook te kontak. SMS net die woord kontak na 48422. Kontak na 48422 en hulle sal met jou dan terug kontak maak. Onthou, SMS kos R1.50 elk, en ek moet daarom ook net sê IFSA is 'n goedgekeurde FDV. Onthou, BSV is geld.